Markus Hoofstuk 1 Die evangelie van Jesus Christus, die seun van God, begin so. In die boek van die profeet Jesaja staan daar geskrywe: "Kyk, ek stuur my boodskapper voor jou uit. Hy sal die pad vir jou regmaak." Iemand roep in die woestyn: "Maak die pad vir die Here gereed. Maak die paaie vir hom reguit." So het Johannes die Doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig: "Bekeer julle en laat julle doop, en God sal julle sondes vergewe." Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaanrivier gedoop. Johannes het klere van kameelhaar gedra met 'n leerband om sy heupe, en hy het van sprinkaande en veldheuning gelewe. Hy het gespreek en gesê: Die een wat na my kom is my meerdere. Ek is nie eens werd om die buik van sy skoene los te maak nie. Ek het julle wel met water gedoop, maar hy sal julle met die Heilige Gees doop. Jesus het nou dieselfde tyd voor Nasaret in Galilea afgekom en hy is deur Johannes in die Jordaan gedoop. Net toe hy uit die water kom, het uit die hemel sien oopskier en die Gees soos 'n duif na hom toe sien neerdal. Daar was ook 'n stem uit die hemel. Jy is my geliefde seun. Oor jou verhef ek my. Net daarna het die Gees hom weggevat die woestyn in waar hy 40 dae lank gebly het en deur die Satan versoek is. Jesus was daar saam met die wilde diere en die engele het hom versorg. Nadat Johannes in die tronk opgesluit is, het Jesus na Galilea toe gegaan en die evangelie van God verkondig. Hy het gesê: Die tyd het aangebreek en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. Eendag toe Jesus langs die see van Galilea loop, het hy vir Simon en Simon se broer Andreas gesien, waar hulle besig was om werpnette in die see uit te gooi. Hulle was vissers van beroep. Hy het toe vir hulle gesê: Kom hier, kom saam met my en ek sal julle vissers van mense maak. Onmiddellik het hulle die nette gelos en hom gevolg. Toe hy 'n bietjie verder gaan, het hy vir Jakobus, seun van Zebedeus, en sy broer Johannes gesien, waar hulle in die skei besig was om hulle net te reg te maak. En dadelik het hy hulle geroep. Hulle het hulle pa, Zebedeus, net sou saam met die loonarbeiders in die skei gelaat en saam met Jesus gegaan. Hulle het in Kapernaum gekom. Toe die son opkom, het Jesus reguit na die sinagoge toe gegaan en die mense daar begin leer. Hulle was verstom oor sy leer, want hy het hulle geleer soos een wat gesag het en nie soos die skrifgeleerdes nie. Op daardie oomblik was daar in hulle sinagoge 'n man wat van 'n onreine gees besete was. Hy het uitgeskreeu: "Wat het ons met u te doen, Jesus van Nasaret? Het u gekom om ons te verdwelg? Ek weet goed wie u is." Hy is die heilige van God. Mariusus het hom skerp aangespreek. Bly stil en gaan uit hom uit. Die onreine gees het die man se uitbrekings laat kry, hard geskreeu en toe uit hom uitgegaan. Almal was so verbaas dat hulle onder mekaar geruneer en gesê het: "Wat gaan hier dan? Dit is 'n nuwe leer en dit kom met gesag." Hy gebied selfs die onreine geeste en hulle gehoorsaam hom. En dit was nie lank nie, of daar is in Galilea oral in die hele omgewing oor hom gepraat. Toe die mense uit die sinagoge kom, het hulle saam met Jakobus en Johannes reguit na die huis van Simon en Andreas toe gegaan. Dis koenmoeder van Simon het daarmee 'n hoë koors siek gelê. En hulle het om dadelik van haar vertel. Hy het na haar toe gegaan, haar hand gevat en haar regop gehelp. Toe die koors haar verlaat, en sy het hulle bedien. Toe dit aand geword het en die son al onder was, het die mense al die siekes en die wat in die mag van bose geeste was na hom toe gebring. Die hele dorp het by die deur van die huis saamgedrom. Hy het baie siekes wat allerhande kwale gehad het, gesond gemaak en het baie bose geeste uitgedrywe. Hy het die bose geeste nie toegelaat om te praat nie, omdat hulle geweet het wie hy is. Die môre vroeg, toe dit nog nag was, Het hy het opgestaan en buitentoe gegaan na 'n een eensame plek en daar gebid. Simon en die wat by hom was, het hom agtergesoek. En toe hulle hom kry, sê hulle vir hom: "Almal soek u." Maar hy antwoord hulle: "Laat ons elders anders heen gaan, na die nabygeleë dorpies toe, sodat ek daar ook kan preek, want daarvoor het ek gekom." Hy het toe gegaan en dwarsdeur Galilea en in hulle sinagoge gepreek en boostegeeste uitgedrywe. Daar kom toe 'n malatse man na hom toe wat smeekend op sy knieë voor hom neervaal en vir hom sê: "As u wil, kan u my gesond maak." Jesus het hom jammer gekry, sy hand uitgesteek en hom aangeraak. Hy sê te vir hom: "Ek wil. Word gesond." Sy malatse het, het onmiddellik verdwyn en hy het gesond geword. Jesus het hom dadelik weggestuur nadat hy hom ernstig aangespreek het en vir hom gesê het moet vir niemand iets hiervan vertel nie maar gaan wys oor die priester en bring die offers vir jou reiniging wat Moses voorgeskryf het dit sal vir die mense die bewys wees dat jy rein geword het Hy het egter gegaan en dit wyd in Syte begin verkondig en in ooral geloop en vertel Daarom kon Jesus nie meer openlik in 'n dorp kom nie Hy het gewoonlik buite in die oopveld gebly. Tog het die mense van alle kante na hom toe gekom. Markus hoofstuk 2. Toe Jesus na 'n paar dae weer in Kapernaum kom, het dit bekend geword dat hy by die huis is. Baie mense het daar saamgedrom sodat daar selfs by die deur nie meer plek was nie. Hy was besig om met hulle oor sy boodskap te praat. Daar kom toe mense wat 'n verlamde man na hom toe bring vier van hulle het omgedra. Toe hulle omwenstig gedrang nie by Jesus kon kry nie, breek hulle die dak reg bokant hom oop. En nadat hulle 'n opening in die dak gemaak het, laat hulle die dragbaar waarop die verlamde man gelê het, daardeur afsak. Toe Jesus hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde: Vriend, jou sondes word vergewe. Maar sommige van die skrifgeleerdes het daar gesit en hulle afgevra. Waarom sê hy so? Hy praat mos Gods lasterlik. Wie kan sondes vergewe behalwe God alleen? Jesus het dadelik geweet dat hulle by hulself so redeneer. Hy sê toe vir hulle: Wat redeneer julle by julleself hieroor? Wat is makliker? Om vir die verlamde man te sê: Jou sondes word vergewe, of om te sê, staan op, vat jou dragbaar en loop. Maar ek gaan nou vir julle die bewys lewer dat die seun van die mens volmag het om op die aarde sondes te vergewe. Hy sê toe vir die verlamde man: Ek sê vir jou, staan op, vat jou dragbaar en gaan huis toe. Hy het opgestaan, dadelik sy dragbaar gevat en voor die oë van almal uitgestap. Hieroor was hulle almal verbaas en het hulle God geprys en gesê: So iets het ons nog nooit gesien nie. Jesus het weer na die see toe gegaan. 'n Hele menigte mense het na hom toe gekom en hy het hulle geleer. Toe by die tollhuise verbygaan, sien hy vir Levi, die seun van Alfeus daar sit, en hy sê vir hom: "Volg my." Levi het opgestaan en hom gevolg. Daarna het Jesus in Levi se huis gaan eet. Baie tollenaars en sondaars was saam met hom en sy disippels aan tafel, want daar was baie van hulle wat hom gereeld gevolg het. Toe die skrifgeleerdes onder die fariseërs sien dat hy saam met sondaars en tollenaars eet, het hulle vir sy disippels gesê: "Waarom eet hy saam met tollenaars en sondaars?" Jesus het dit gehoor en hy sê vir hulle: Die wat gesond is, het nie 'n dokter nodig nie, maar die wat seek is. Ek het nie gekom om mense te roep wat op die regte pad is nie, maar sondaars. Johannes se volgelinge en die Fariseërs was besig om te vas, en die mense kom toe en vra vir Jesus: "Waarom vas die volgelinge van Johannes en die volgelinge van die Fariseërs, maar u disippels vas nie?" Jesus antwoord hulle: Kan die bruilofsgaste dan vas terwyl die bruidegom by hulle is? Nee. Solank hulle die bruidegom by hulle het, kan hulle nie vas nie. Maar as hulle tyd kom wanneer die bruidegom van hulle afweggeneem sal word, dan op daardie dag sal hulle vas. Niemand lap tog ou klere met ongekrimpte materiaal nie, want dan skeur die nuwe lap nog 'n stuk van die ou uit en die gat word net groter. Niemand gooi ook nuwe wyn in ou velseakke nie want dan laat die wyn die sakke oobars en die wyn sowel as die sakke gaan verlore. Nuwe wyn word in nuwe sakke gegooi. Eendag toe Jesus op 'n Sabbatdag tussen Gesaides deurloop, het sy disippels so in die loop are begin afblik. Die Fariseërs sê toe vir hom: "Kyk daar, waarom doen hulle iets wat nie op die Sabbatdag gedoen mag word nie?" Hy sê vir hulle: Het julle nog nooit gelees wat Dawid gedoen het toe hy en sy manne nikos gehad het nie en honger gekry het? Hy het in die tyd van die hoofpriester Abiathar in die huis van God ingegaan en van die offerbrood geëet wat niemand anders as die priesters mag geëet het nie en ook vir sy manne daarvan gegee. Jesus het verder vir hulle gesê: "Die Sabbatdag is vir die mens gemaak en nie die mens vir die Sabbatdag nie." Godrom is die seun van die mens, Here ook, oor die Sabbat. Markus hoofstuk 3. Jesus het weer na Resenagorgo toe gegaan. Daar was 'n man met 'n gebreklike hand. Die fariseërs het vir Jesus dopgehou om te sien of hy hom op die Sabbatdag sou gesond maak, sodat hulle vir Jesus daaroor kon aankla. Hy sê toe vir die man met die gebreklike hand: "Staan op hier tussen hulle." Dan vra hy vir hulle Mag 'n mens op die Sabbat dag goed doen of kwaad doen? Iemand red of doodmaak? Hulle het egter niks gesê nie. Hy het hulle rondom hom kwaad aangekyk en was diep bedroef oor hulle verraadheid. Toe sê hy vir die man: "Steek jou hand uit." Hy het sy hand uitgesteek en dit was gesond. Die Fariseërs het uitgegaan en dadelik met die Herodiane 'n komplot teen Jesus gesmee om hom om die lewe te bring. Jesus het toe met sy disippels teruggegaan na die see toe. 'n Menigte mense het van Galilea af agter hom aangegaan, ook van Judea af en uit Jerusalem en van Edomia en van oorkant die Jordaan en van rondom Tyrus en Sidon af. Het albei mense na hom toe gekom, toe hulle hoor wat hy alles doen. Weens die gedrang het hy vir sy disippels gesê om vir hom 'n skykie rig te hou, sodat die mense hom nie vertrap nie. Hy het baie mense gesond gemaak sodat almal wat die een of ander siekte gehad het hom oorval het om aan hom te raak. As mense wat van onderreingeeste besete was om sien dat hulle voor hom neergeslaan en geskreeu: "U is die seun van God." Maar hy het hulle baie uitdruklik belet om bekend te maak wie hy is. Jesus het in die berg opgegaan en die wat hy wou hê nader geroep en hulle het na hom toe gekom. Hy het die 12 wat hy apostels genoem het aangestel om by hom te bly sodat hulle kon uitstuur om te preek. Hulle het ook die mag ontvang om bose geeste uit te drywe. Hy het hierdie 12 aangestel: Petrus, soos hy Simon genoem het, Jakobus, seun van Zebedeus, en Johannes, die broer van Jakobus. Vir hulle het hy die bynaam bona hergis gegee. Dit ons sê manne van die donder. Andreas, Filippus, Bartolomeus, Matteus, Thomas, Jakobus seun van Alfes, Tadeus, Simon die Kananeer en Judas Eskariot wat vir Jesus verraai het. Daarna het Jesus huis toe gegaan. 'n Menigte mense het weer saamgedrom sodat daar selfs nie geleentheid was om 'n stukkie te eet nie. Toe sy familie hiervan hoor, het hulle gegaan om hom te gaan haal, want hulle het gesê Hy het van sy kop af geraak. Die skrifgeleerdes wat van Jerusalem af gekom het, het gesê hy is van Beelzebul besete en dit is met die hulp van die aanvoeder van die bose geeste dat hy bose geeste uitdrywe. Jesus het hulle nader geroep en hulle met voorbeelde geantwoord. Hoe kan die Satan, die Satan uitdrywe? As 'n koninkryk onderling verdeeld is, kan daardie koninkryk nie bly staan nie. En as 'n huisgesin onderling verdeeld is, sal daardie huisgesin nie kan bly staan nie. As die Satan teen homself in opstand kom en verdeeld is, kan hy nie bly staan nie, maar is dit sy einde. Bovendien kan niemand 'n sterk man se huis ingaan en sy goed vat as hy nie vooraf die sterk man vaspin nie. Eers dan sal hy die huis kan beroof. Dit verseker ek julle. Alles sal die mense vergewe kan word. Al die sonderige lastertaal wat hulle praat. Wie egter teen die Heilige Gees laster word tot in ewigheid nie vergewe nie, maar bly ewig skuldig aan die sonde. Dit het hy gesê omdat hulle gesê het hy is van 'n onreine gees besete. Sy moeder en broers het toe gekom. Hulle het buite bly staan en 'n boodskap na hom gestuur om hom te roep. 'n Menigte mense het rondom hom gesit. Hulle het gefrom. Kyk, 'n moeder en broers en die susters daarby te soek hy. Maar hy sê vir hulle: "Wie is my moeder en my broers?" Hy het die mense aangekyk wat in 'n kring om hom sit en gesê: "Hier is my moeder en my broers. Elkeen wat die wil van God doen, is my broer en my suster en my moeder."